Ni vill leva. Förhördes. Fan. Vriendin. Og verwonderheid. Dit en nog meer kan je bij Oxygen beleef. Ik denk voor allemaal wat studenten is en ons wat baarwezen geschiedenis heeft, kan ons baar makkelijk opgevangen worden in die middel van het alles. Homecell is a place where I get to share the love our Heavenly Father has for each one of us. By letting my shields down and sharing everyday battles without the fear of judgment. Ek kan nie nou 'n week insien sonder om nie dit by te woon nie. Ek dink twee van die grootste dinge wat ek in huiskerk geleer het is dat dit nie net belangrik is om as 'n Christen te groei nie, maar ook om as mens te kan groei. En dit is vir my gebeur. Waar ek nou staan, baie mense het hartsmense geword. Dit is ongelooflik. Ek het dit nie gesien kom nie en nou kan ek dit nie anders imagine. Huiskerk is nou 'n plek vir my vir 'n jaar lank. Waar ek kan wegbreek van besige tye by akademie, besige tye by die koshuis. Die Here het soveel ander planne daarop gehad dat ons eventually gegroei het tot wat huiskerk is vandag by vele lid. En net weer tyd maak vir die dinge wat regtig saak maak in die lewe. Die lewe raak maklik so gejaag na wind en besluit dat ons saamgesluit om by mekaar te kom. Kan julle vir sê dat ons huiskerk is 'n plek waar jy kan kom met jou challenges en met jou bagasie. My lewe is persoonlik van dit. Ek kan regtig voel dat my lewe verander. My lewe het verander. Dit het my lewe verander. My lewe het regtig verander. Kom raak deel van Oxygen. Ons lewens het verander.